Gaan nie saam nie. Ja, gelyk. Nee. Dankie, Hulle nee, dis bly op net hulle iets wat eie. ek geleer het. En dis hoekom ons respekteer. Ons het met blankes groot geword. Ek het tydens hierdie na die werksaamhede, ek eers hierdie ander klere, die swart mense gesien. En ek glo vandag, ek as 'n Nama, respekteer mekaar, maak nie saak wat jou ras is nie, maar soos God het vra, is jou medebroer. Praat met hom van liefde, gee hom respek en moenie Werk saam met hom. werk saam met hom, maar moenie sit hier oortrap nie. Dis hy. Ja, Ek stem moet saam. hom nie Daar stem ek saam distansieer. met jou, Ja, hoor. moenie oortrap nie. Ja. Soos ek sê, my kinders se probeer om independent te wees. Onafhanklik. Ja, want hulle het Ja, mos jy nou moet ander- self, ja, jy moet self moet jy leer. Ek sê byvoorbeeld, as ek nie geld het nie, dan moet ek daar sonder klaarkom. Ja. Ja. Moenie omdat ek nou nie leer my gou daar. Môre is jou budget toe. Ja. Is dit jy moet binne 'n budget werk. Ja. Daar's nie so ding soos leen nie, want Nee. leen is jou afdrag. Dis reg, en dis kennis. Ons kyk, net nou is die goeie verhouding verby. Want ek sê ek sal hom net nou betaal. Net nou kom. Hoe sit meneer? Sorry mevrou, sien jy daar kom die. Ja, en dan begin. Ja, ons het nie geken mekaar nie, maar geld is die wortel van die kwaad. Met hom, sonder hom is albei probleme. Ja, dis waar. Ja, met Dis hom, waar. sonder hom is problems. Ja. Ja. Vertel 'n bietjie vir hulle hoe die begrafplaas, hoekom die ament al die grafte so gepak is met die stene. Ja. Mevrou, die rede is, ons noem dit mos 'n verbondsteken. As ek dit so kan doen. Ons glo, jy is natuurlik. Stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Terugkeer, So sê die Bybel. Ja. So, as jy nou gaan begrawe het, dan pak jy hom so met die klippe. En dis natuurlik, dan sit jy net te kruis en kyk, hulle sê stof is jy en tot, jy kom uit die grond uit. Ja. So jy moet net vermeer. So, Wat goed. dis net vir jou, net 'n teken dat daar is 'n graf. By alle grafte in die Richtersveld sal jy sien, die klip was opgepas en daar moet jy ook maar begin weet. Jy moet respek hê vir daai plek. So, jy is uit die grond uit, stof is jy en stof tot Tot stof stof sal jy terug. Ja. Terugkeer. Die Bybel sê ook, daarom sê ons ook altyd, ek sê altyd vir myself en vir my kinders, die voorbeeld kom eers by jou. Van die ouer af. Van die ouer af. Stel die voorbeeld daar, want die woord sê, jy moet weergebore raak om die koninkryk van God te beërwe. So 70 maal 7. As jy nou gefouteer het, 70 maal 7 is baie veel. So, vra vergifnis. En sit dit agter jou. Ja, en vergeet van Ja, hom. moet hom nie elke keer Ja, uithaal dis nou soos daai volgende horison. Kyk maar voorkant toe. Ongelukkig weer van ons mense na 1994 het hier 'n baie slegte ding Ja. in die Namas gebeur. Wat was dit? Ek is besig om vir mevrou sistematies uit te spel. Eerstens education level Ja. stagneer. Tweedens responsibility, verantwoordelikheid. Manne gooi dit weg. Die eerste en dan die derde is ons verwester. Ja. Ja, ons verwester. Helaas. Ons wil graag jou gewoonte wil ek aanleer en ek los myne. Nou waar is jy? Juist, ja. Jy is soos 'n eiland sonder 'n eiland. Ja. Jy is 'n eiland sonder eiland. Ja. Ja, eiland is 'n desert. Ja. Ja. God bly mos nie daar. Sien jy? Dis wat ek probeer sê. Nou daai drie dinge het ek genoem. Die eerste ding is as jy jou education verwaarloos het, mevrou, waar sal jy uitkom? En die land is gebaseer op ekonomies. Die tweede ding wat ek genoem het is verbastering. Ja. Die mense gee nie om. Hier kom die swart mense. Hier kom 'n pink mens. By hom gaan het oor geld, sy waarde is geval. Hy het nie meer skaamte met wie hy omgaan. Dis daar waar die AIDS ingekom het. Ach ja. Nommer 2. Ja. Ek en my vrou. Ek is 100% seker. Ek laat toets my elke jaar. Ek en my vrou. Nie Julle verwag. is nie bang om te toets nie. Nee, ek sê, mevrou, ek het altyd die jokes wat ek sê. My hart sê ja, maar my vrou sê nee. En luister maar my vrou sê nee, my vrou hou nie daarvan. Sien jy wat ek sê? Ja, ek hoor wat jy sê. My hart sê ja, Sê ja. maar my vrou sê Sê nee. Ja. nee. So dan moet jy weet, Dan luister jy vir die vrou. ja, luister jy, dan moet jy weet die vrou dis 'n getroude man. Ek wil hom nie sê welkom in die klub van uitjie. Dan die derde ding is hulle kyk, hulle het hulle skills verloor, die derde ding. Sy waardasie. Want hy werk nie meer nie. Hy gaan nie skool nie. Hy het sy mentaliteit, as ek het so in die Afrikaanse woord gebruik, weggegooi mos. Wat sy ouers vir hom gegee het. Education is baie belangrik. Sonder hom sal jy nergens kom nie. Tweedens, sy waardasie. Mevrou, om vrou wees is 'n mooi voorkoms, om man te wees is 'n mooi voorkoms. Maar jy gee nie om nie. Wie gaan vir jou lief hê op die einde van die dag? Jy is onseker van jou lewe, ek kan nie met jou saam sit nie. Jy is aansteeklik, amper omtrent so iets. Ten derdens, jou eie ras. Jy het jou geverraai. Jy het nie meer 'n ras nie, jy was 'n Nama, jy is nou 'n pastor, jy is nou 'n swart man. Jy sien? Ja, jy weet nie eintlik Jy wat weet is jy nie nie. eens nie. Dis hoekom die mense so is. En die mense het na 1994 so skielik aangegaan. Dis 'n nuwe Jerusalem, nee. Dis nie 'n nuwe een. Dis nie 'n nuwe Jerusalem nie. Bly waaraan jy gewoond is. Bly by jou waardes. By jou Juist, waardes. bly by jou waardes. En nou wat hier ingekom het, mevrou, baie tragiese verhaal in die Richtersveld. Ek vertel dit met alle respek. Een van die drankmisbruik, dwelmmisbruik, is 'n prioriteit baie Is dit hoog. hier ook? Dwelm. Ja, is net Hoe kom die dwelms hier uit? Sorry, Julle is dan so mevrou, ver ek moet weg. jou verbaas. Kaapstad is net 9 ure. Dwelms. Cape Town. Hulle het 'n probleem met dwelms hierso. Ja, dwelms. Saam met drank. Ja. Oh, Kaapstad is net 9 ure se ry. Nooit. Jenny, taxis van Cape Town, Oh. Eastern Cape. Toen nou maar kon het net 9 hours, net 10 hours. Het u gesien watter klas mense ons het hierdie buitelandse mense, het julle daar voor my winkel gesien daai man? Wat noem julle nog hierdie mense wat so Indiërs, nie Indiërs, hierdie Talibans. O ja. Talibans? Ja, Ja. Talibans. Suid-Afrika is free, maar hy is 'n moordland. So mevrou, wat jy moet net vir jou kind sê, is hey, pas op, warning lights kom. Want jy weet nie waar loop jou kind vanaand rond. Jy moet op jou agtervoete wees. Ons time frame is verby. Toe 94 gekom het, toe lyk dit die hel is opkom. Drankmisbruik, nothing education, Nou kom die dwelms by. dwelms kom by. Dis om almal, dis 'n stadige selfmoord. In jou huis, jy is nie meer betroubaar nie, jou kind is so met dwelm verslaaf. Jy kan nie meer geld daar rondsit nie. Ai, Jy sê dis sorry hartseer. en dis hartseer sake. Ja. Kinders se word van hulle se ouers se word die kinders geterroriseer. Is lelike dinge. Maar die goed moet julle weet, want dis die beeld van Suid-Afrika. Dwelms. Help nie, ek sit hier voor en ek sê hoe my vrou nie. Verslaafde middelen. Ek sê dankie Heer dat ek my kinders is almal geëdukeerd. Een dogter van my is nou daaronder by die parkeraad. Sy doen die admin van die park, sy het klaar matriek gemaak, verder gestudeer, college toe gegaan. My een seun is 'n diesel mechanic, gekwalified met die rooi seël. My een dogtertjie, my baba dogtertjie. Ek het nie geweet, ek sal nog 'n babatjie kry en toe sê ek haar genade kruis is haar nou. Sy is nou standaard 9, volgende jaar matriek. Dis net ek en die vrou by die huis. En my ander kant is almal gematrikuleer. Ek het gesê education is jou toekoms. Ja. Ja. En dis waar. Ja. Dis waar. So, ek is die Here gedankbaar. En dan moet ek vir u nog 'n interessante storie vertel oor gesinsbeplanning. Gezond. Gesinsbeplanning. Gezinsplanning. Ja. Ons as Namas. Glo, daarom sal u sien my kinders is altyd 3 jaar, 4 jaar uitmekaar. Ja. Die rede is my voorouers het my vertel want wanneer 'n vrou bloed verloor, geboorte gee, dan verloor hy mens bloed. Ja. En daai vrou moet weer volgroei. Ja. 3, 4 jaar, dan is 'n vrou eers weer weg. Sterk. Ja. Sterk. En ons weet ook, as die man so half lê, ons noem dit die rooi tyd van die vrou, so wanneer die vrou nou begin 'n skeiding maak, wat sê jy? As die man so lê, dan weet jy het is bevraag. Jy verstaan mos nou wat ek sê, manstandtyd. Ja. As jy die vrou mee sien, dan weet jy nee. Dis goed wat ons natuurlike instink wat ons geleer het. En ek weet ook vir 'n feit, wanneer om 'n vrou te bevrug en wanneer nie, as die rooi tyd verby is, dan weet jy ook. En na 3 maande, dan sê die vrou, hey, hier is 'n boot. Hier is 'n boot, meneer. My man staan daar, gaan staan. Sien, hoe die goed werk. Dan sê die vrou, nee, nee, dat moet net jy wees. Dan tel jy die tyd wat jy omgaan gehad het met die vrou, tel jy tot die geboorte. Min of meer in die tyd, dan weet jy, jy kan maar bloedtoets neem, dit is so. Dit is so. Natuurlik Jy kan maar instinct. bloedtoets neem. Ja, natuurlik instinct. En bloedtoets, glo ek, is soms nie 100% nie. Ons glo nie daaraan. Ons glo aan ons praktiese. Ja, hoe jy homself uitgewerk. Ja, hoe ons homself uitgewerk. Ja. As dit jou kind is, sal die vrou min of meer hierdie maand en pragtig. Dis hoe die Here ons daai bietjie gawe gegee het. Is nie baie nie, maar dit is Maar dit is om julle sekuriteit te sekuriteit te behou en en te weet wat aangaan. Te weet van, daarom sê ons vir mekaar. Ons bly by die Bybel begin, by Bybelse beginsel. Moenie begeer nie. Is sonde. Mevrou, is 'n skande om 'n ander man se vrou te begeer. Ek is nie so opgevoed nie. En respectable, sorry. Moenie probeer om slim praatjies te hê nie. Moenie verleidelik wees nie. Maar wat ek aan julle doen, doen God het môre aan my. Ja, want dit kom terug na jou. Hy kom terug. Kom terug. Ja, hy kom terug. Dis reg. Daarom sê nou wil ek vir julle afsluit met 'n mooi prentjie. Julle weet 'n pou, hoe lyk 'n pou? Ja. As hy pronk, ooh, pragtigste klere. Dan sê jy, oeh, dis Oeh, mooi. dis 'n mooi vol daai. Ja. Maar as hy afgekyk, dan sy voete skurf te raak, hy skaam. Dan sy voete skurf. Ja. Robert Veld. Ja. So ons moet nie poue wees nie, ons moet nie trots wees nie. Ja, ons moet nie pronk nie. Ons moet nie pronk nie, ons moet trots wees. Dis reg. Trots, ja. Trots, ja. Ja, Pou, ja. pronk, dan sê, ooh, mooi vol. Maar sy afkyk, Oei, sy kyk, voete is skurf, daar raak hy skaam, daar pronk hy nie meer. Dis hoe leef ons. Mevrou, ek hoop net ek julle dan net so bietjie die ander goed kom, want ek het vir julle môre iemand wat redelik Ja, veldkennis het. Hy was hier so gewees, ons Ja, kry hom môre veldkennis het. 7 uur. En hy werk ook met die verskillende ekspertise. Hy is redelik taalbemagtig. Ek dink hy kan 'n bietjie Duits ook praat. Ja, nee, ons verstaan, hy Ja. praat goed. Sal-